Nou, hou in gedagte, jy wat die preek luister, dit is glad nie by 'n kerk wat ons bedien nie, dit is glad nie 'n live performance bediening waar ons is nie, maar ons is besig om die woord van die Here te versprei en op rekord te sit in 'n studio. Maar omdat die woord van die Here nie dood is nie. Halleluja. Omdat die woord van die Here sê die Bybel lewend is en kragtig is, glo ek dat jy op enige plek kan staan en die woord van die Here kan bedien. En die gees van die Here sal seker maak dat die woorde wat hy spreek, dat dit lewendig sal word. Halleluja. En wanneer hy dit sal spreek, my God, dat mense tot bekering sal kom, dat mense wat dit hoor, dat dit, kyk, hy sal lewens verander, deur net die woord van die Here te spreek, want dis nie my woord nie, maar dis die God se woord, wat die hemel en aarde gemaak het. Halleluja. So ons is besig om die woord van die Here te versprei op 'n wonderbaarlike wyse, en ons is besig, halleluja, om tegnologie tot ons voordeel te gebruik, om die woord van die Here te versprei. Ek kan nie loop tot in Kraaifontein nie, ek kan nie loop tot in Johannesburg nie, maar deur WhatsApp kan iemand hierdie preek stuur, en iemand in Johannesburg sal bevry word. Ons kan die woord stuur van die Here op sosiale media, deel op Facebook, en die mense sal gered word. So ons glo en vertrou dat wat ons hier doen nie te vergeefs is nie. Maar selfs al is dit ook te vergeefs, sal jy op om die woord van die Here te leer en te preek en te bedien aan mense nie. Want dit is 'n opdrag aan ons gegee, dat ons die woord van die Here aan alle nasies moet gaan verkondig, en ons is besig om hierdie opdrag van God uit te voer. Met daardie woorde wil ek stryd gaan na die woord van die Here. Dan kan die Bybels oopmaak by Psalm 27 vanaf vers 14. Die Bybel sê, vertrou op die Here, wees sterk en hou goeie moed. Ja, vertrou op die Here. Vertrou op die Here. Ek wil saam met u praat vandag oor vertroue het in die Here. En die Gees van die Here my so gelei om hierdie woord op te breek, dat elke letter van die woord vertroue eintlik 'n betekenis het. Nou elkeen kan natuurlik sy eie betekenis hê daarvoor, maar ek sê nie wat die Gees van die Here aan my oë gedra het, wat vertroue is. Wat vertroue is. En as jy 'n pen miskien het, as jy 'n foon miskien het, skryf dit neer op die memo pad, skryf dit neer in die boek, sodat jy die woord kan vassteek aan jou hart. Jy gaan die woord vir jou opbreek. En deur te begin hierdie woord op te breek, ga ek sommer nou al vir jy sê, jy kan nie iemand staat maak, jy kan nie iemand vertrou as jy hom nie ken nie. Jy kan nie op iemand steun as jy nie die kapasiteit van die persoon ken of die vermoë van die persoon ken nie. Ons doen dinge omdat dit klaar ons bewys was. As dit nog nie bewys was nie, as dit nog nie 'n waarheid vir my nie, en as dit nog nie 'n waarheid vir my is nie, dan kan ek dit nie glo nie. Dis hoekom ek nie meer omgee om aan mense te verduidelik of net aan mense te verduidelik wie God en wat God is nie. Dit baat nie jy verduidelik vir iemand wie God is nie. Dit baat nie jy verduidelik vir iemand wat God is nie, want hy moet homself openbaar aan die persoon. Ons kan verduidelik, maar die supernatural kan nie begryp word deur die verstand nie. Maar as God hom openbaar aan iemand, my God, dan sal hy glo. So ons vertrou op dit wat ons ken. Ons vertrou op dit wat bewys is aan ons. Ons vertrou op dit wat geopenbaar is aan ons. Ons vertrou dit. En die eerste ding wat gewoonlik gebeur by vertroue, as ek nou sê ek vertrou op God, onmiddellik is daar eerstens vyandskap. Jy sien, wanneer jy vertrou op die Here, sal daar al die vyandskap wees. En hierdie vyandskap gebeur met jou vlees, want jou vlees wil iemand uitskel, jou vlees wil iemand doodmaak, jou vlees maak dat jy op die ouen van die dag jaloers is, jou vlees is die handeling van die wêreld, maar die gees is jy die teenoorgestelde, en wanneer iemand vir jou skel, dan wil jou vlees reageer, jou vlees wil die persoon gaan uitskel, jou vlees wil beklei, maar jou gees, halleluja, ek vertrou op Jesus, jou gees
sal dit wil keer. Dit is in jou vlees om nie te vergewe nie. Dit is in jou vlees om nie te vertrou op die Here se dinge nie. Dit is in jou vlees wat hierdie dinge gebeur. Maar wanneer sy weergebore is, wanneer sy bekeer is, en sy vertrou op God, dan sal daar altyd vyandskap wees tussen jou gees en jou vlees. Romeine verduidelik dit so mooi, dat daar is 'n worstelstryd tussen jou gees en jou vlees. Ek wil goed doen, maar of een of ander rede, dan kry ek myself, ek doen die verkeerde ding. Ek wil so graag vertrou op die Here, maar of een of ander rede wil my vlees dit glo nie. My vlees wil nie glo dat ek die hand op die siekes kan lê en die sieke kan gesond word nie. Dis die vlees wat dit nie wil glo nie, maar die gees wil dit glo. Ek het niks in my huis nie, maar die vlees sê vir my, kyk wat vir oë is, maar die gees sê vir my, nee, vertrou op die Here. Kyk jy, en wanneer jy so rond kyk, jou omstandighede lyk so, en daar's niks in jou huis nie, dan sê jou vlees, halleluja, dan sê jou vlees, maar kyk so rondom jou, daar's niks nie, maar jou gees sê vir jou, dis meer as oorwinnaar. Jou gees sê vir jou, dat ek is alles in staat, jou gees dit sê dit vir jou, maar om een of ander rede, jou vlees sal dit nie wil begryp nie, en daar is vyandskap. Ons moet seker maak, ons gees is sterk, om altyd die vlees te kan oorwin. Ons moet seker maak, ons belê in die gees, sodat ons kan deurkom in die vlees. Ons moet seker maak, dat ons vertrou in die geestelike dinge, as wat ons in die vleeslike dinge vertrou, van dan sal jy deurkom, en dan sal jy vir ewig op God kan vertrou, soos wat jy moet op God vertrou. Dan sal jy net sê, jy vertrou op God nie, maar jy sal doen, wat gepaard gaan met vertrou in God. Die volgende woord is eerste stelling. Ek kan nie op God vertrou as ek nie die Here eerste stel nie. Come on, man. Ek kan nie vertrou op die Here as ek hom die eerste stel nie. Ons sal moet die Here eerste stel. Van wanneer jy God eerste stel, die Bybel sê dit so mooi, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Daar kan nie dinge bygevoeg word as ek God eerste stel aan alles wat ek doen. So wanneer ek op God vertrou, dan los ek die ander dinge en ek vertrou eerste op die Here. Ek haak nie na ander dinge toe nie, want ek is afhanklik van God. Ek maak 'n besluit sonder God nie. Ek maak nie 'n keuse sonder die Here nie. Ek is te alle tye bewus dat ek die Here moet eerste stel. Ek stel die Here eerste. Halleluja, ek stel die Here eerste. Dis vertroue, dis vertroue, dis vertroue. Volgende een is redenasie. Skryf neer, redenasie. As daar een ding is wat die vyand ons altyd min beklei, is ons minds. Die Here het gesê, gaan bang toe. En onmiddellik sê die Here, ek vertrou op U. Op pad na dan redeneer jy oor, kan dit wees? Is dit miskien so? Dalk is dit nie so nie. Ons almal kom in situasies waar ons vir onsself afvra, kan dit wees? Is dit die Here? Het ek miskien verkeerd besluit nie? Het ek miskien verkeerd gepraat nie? Het ek miskien verkeerd gewandel nie? Miskien moet ek nie daai besluit geneem het nie. Jy is besig om te redeneer, maar dit is juist wat vertroue is. Wanneer jy die redenasie gaan klop, wanneer jy dit in jou mind gaan hê, binnekant gaan wen, in jou gees, dan gaan dit buitekant ook wen. Jy sal eers binnekant moet wen, halleluja. Jy sal eers geestelik moet wen, sodat jy vleeslik kan wen. Jy sal die beklei is in jou mind moet uitsort, halleluja. Jy sal eers die beklei in jou mind moet uitsort. Seker maak jou mentaliteit is reg, want as jou mentaliteit reg is, dan kan ek op God vertrou. Iemand praat saam met my, ek moet op die Here vertrou, man. Die redenasie moet gewen word. Die bekleierery is nie buitekant nie. Die bekleierery was nog nooit buitekant nie. Die bekleierery is binnekant. Die bekleierery is binnekant jou. En wanneer jy gewen het, halleluja, dan is jy 'n wenner buitekant. Wanneer jy binnekant gewen het, dan sal jy altyd 'n wenner buitekant wees. Mense kan nie verstaan hoekom jy altyd sonder geld, dan is jy die gelukkigste mens. Ja, ek het 'n bekleierery binnekant gewen. Mense kan nie verstaan nie, jy's altyd happy go lucky, maar daar gaan niks aan in jou huis nie. Halleluja. Mense kan nie verstaan nie, jy's siek, jy lê in die hospitaalbed, maar jy sê nog altyd, "Oh, dit gaan goed saam met my." Jy loop met 'n kerk, halleluja, maar jy sê van die mense, "Dit gaan goed saam met my. Ek is alright, ek is nog altyd meer as oorwinnaar." Kyk, dit is iemand met 'n mentaliteit wat al reeds binnekant gewen het. Die redenasie was gewen gewees. Die binnekant was gewen gewees. Die interne was gewen. Halleluja, halleluja. En het deurgekom. En dit is waar die tyd inkom. Vertroue kom met tyd. Vertroue kom met tyd. Skryf dit neer. Vertroue kom met tyd. Dis die volgende punt, tyd. Daar sal altyd tyd betrokke wees. As jy op God vertrou, daar sal altyd tyd betrokke wees. En dit is in die vyand se plan om tyd uit te rek. Die belofte van God kan jy nie wegvat nie. Maar as hy tyd
lang genoeg kan sloer, dat die belofte konkreet word in jou lewe, dat jy die belofte nou al sien in jou lewe, dan gaan jy later, as die belofte baie lang gaan vat, volgens jou, dan kan hy vir jou moeg maak, van dit vat nou te lang. Hy kan jou frustreerd maak. Hy speel my tyd, hy speel my tyd. Die vyand speel altyd my tyd. Die belofte kan hy nie wegvat nie. Maar as hy vir jou kan laat glo dat die tyd is lang, as hy vir jou kan laat glo dat die tyd word uitgereik en dit kom nie te pas nie, dan kan hy vir jou frustreerd maak. Die belofte sal reeds daar, maar hy probeer die tyd uitreik. Hy probeer die tyd uitreik vir jou. Hy laat voel dit vir jou langer. Want luister gou hierso, hoor net die 2 persone kan 'n nag omslaap. Dan kan die een langer slaap as die ander een. Die een se slaap kan soeter wees as die ander persoon se slaap. Die een gaan 'n magtige ding deur. Die een persoon kan nie slaap nie. Die ure voel lank. En om een of ander rede, as die tyd lank, van die ding wat jy deurgaan, maak dat tyd vir jou langer voel. Dan kan 'n ander persoon ook gaan slaap, en môreoggend net opstaan en 'n lieflike droom gehad het. En dan sê hy vir homself, ja, ek wil 'n bietjie laat lê, man. Want dan af waar jy gaan. Dieselfde persoon, maar sy ander stryd deurgang, as die tyd vir hom langer. Dieselfde minute, dieselfde sekondes, maar dit is langer as die ander persoon. Want dit gaan oor wat jy deurgaan, wat jy deurmaak. En solank die vyand tyd kan sloer, kan hy veel frustreerd maak. Die volgende een, skryf dit neer, die volgende een as 'n risiko. Om op die Here te vertrou, mense, dis 'n risiko. Dis 'n risiko. Want sy vertrou nie meer op jouself nie, en sy is die kontrole van die situasie nie. Te veel mense wil hierdie risiko vat om te vertrou op die Here nie, want hy is mos nie meer in beheer nie. As jy gewond is in 'n beheer van sake te wees, dan gaan dit moeilik wees om op God te vertrou, want sy wil die ding doen, maar dis God wat die ding moet doen, en sy vertrou op jouself. Sy is miskien gewonde aan om op jouself te vertrou, gewonde aan om op eie intellek en jou vermoë staat te maak, maar wanneer jy op God vertrou, dan gee jy kontrole oor aan hom, en sy vertrou op hom, en sê vir jouself, maar ek is nie meer in beheer nie, maar Here, take the wheel. Take the wheel, Jesus, take the wheel. Halleluja, halleluja, halleluja. Dat het tyd geword dat die kinders van die Here 'n bietjie kontrole oor moet gee aan die Here. Ons is nie in beheer van sake nie, daar's iemand wat 'n hoër gesag het, en ek sit my vertroue in die Here in. Dis waar my vertroue sit. Ek sit my vertroue in die Here in. My God, my God. Wanneer ek klaar gebid het, dan los ek dit vir Jesus. Wanneer ek klaar gepreek het, dan los ek dit vir Jesus. Wanneer ek klaar getuig het, dan los ek dit vir Jesus, want ek vertrou nou op hom om die job binne kan mense se lewe te doen, wat ek nie kan doen nie. Ek kan die saad plant, ek kan die prediking doen, ek kan die lied gaan skrywe, dat mense en maar net hoop. Ek kan maar net dit doen, dis al wat ek kan doen. Dit is ek wat plant, dit is jy wat water neergooi, maar halleluja, dit is net God wat die groei kan plaasvind. Ons moet weet dat die Here laat die groei in mense se lewe plaasvind. Die volgende een is opofferings. Opoffer. My God, opoffer. Ek sal moet opoffer. As ek die Here vertrou, dan gaan 'n opoffering gepaard. Maar nou as ek praat van opoffer, dan praat ek van iets prysgee. Ek praat van myself verneder. Ek praat van die opoffering wat ek doen. God verwag dit van my. En die risiko moet ek ook vat aan die opoffering. God sê aan Noag dat hy ark moet bou, en hy vertrou op die Here. Vyandskap teen homself, hy stel die Here eerste, hy redeneer dit in sy kop, tyd gaan betroppe, en hy vat hierdie risiko. En nou moet hy die opoffering maak. Hy is besig om 'n ark te bou, mense lag vir hom uit. Daar was nog nooit reën van te sprake, en hier is die man besig om 'n ark te bou. Mense lag hom uit. Daar is sprake van die man is mal. Maar dit is 'n opoffering wat hy bereid is om te vat. As hy is bereid om 'n opoffering te vat van mense wat miskien vir ons lag. Maar hy vertrou aan so op die Here, maar gaan niks aan die hy vertrou aan so die Here, maar daar kom niks om deur nie.
Maar ek het 'n opoffering gemaak. Halleluja. Ek het 'n opoffering gemaak vir die evangelie. As ons nie bereid is om opofferings te maak vir die evangelie om te vertrou op die Here nie, dan is die evangelie nutteloos. Die Bybel sê dat Paulus sê dit self, vir my is die lewe Christus en die sterwe is wins. Alles wat hy gesien het as 'n aanwins, het hy nou gesê is nutteloos en aan Jesus se beloftes vasgehou om seker te maak dat hy die prys van die ewige lewe kan hê. Dit was 'n opoffering. En weet jy wat gebeur op laas? As jy klaar opgeoffer het, dan gaan sy uitstaan. Dis die laaste punt. Dan gaan sy uitstaan. As jy vertrou het op die Here, sal sy altyd uitstaan. Die Here sal seker maak dat sy uitstaan. Daniel het uitgestaan. Shadrach, Mesach en Abednego het uitgestaan. Noach het uitgestaan. David het uitgestaan. Moses het uitgestaan. Joshua het uitgestaan. Markus, Johannes, halleluja, noem hulle op, apostel Paulus. Dit was uitstaanders in die Here in. Dit was uitstaanders, mense wat uitgestaan het, wat gesê het, ek vertrou op die Here. Die Here sal altyd seker maak dat sy mense uitstaan. Die Here sal altyd seker maak dat as jy op die Here vertrou, dat sal jy uitstaan. Hou net so 'n bietjie vas, my suster. Hou net so 'n bietjie vas, my broer. Daar is nou nie koffie nie, daar is nou nie suiker nie. Daar omstandighede lyk soos wat dit lyk. Ek weet dit, ek sien dit, ja. Maar as jy lank genoeg op die Here vertrou, dan sal jy uitstaan. Die Here sal seker maak dat jy uit sal staan, net soos die manne van die Here, die vroue van die Here uitgestaan het, baanbrekers gewees het, verskilmakers gewees het, eerstelinge gewees het, leiers gewees het. So sal ons almal uitstaan as ons net vertrou op die Here. Ek vertrou op die Here, man, want ek weet ek sal uitstaan. Ek vertrou aan Jesus, want ek weet ek sal uitstaan. Ek vertrou op die belofte van die Here, want ek weet ek sal uitstaan. Dit kan dalk 'n tydjie vat. Ek moet miskien 'n bietjie vyandskap hê met myself. Ek moet die Here eers stel. Daar gaan tyd wees, ja, dis 'n risiko, maar ek sal uitstaan soos nog nooit van tevore nie. Ek sal, ek moet, my God, ek moet uitstaan. Daar is nie keuse nie. Ek wil dit nie vir mense wys nie, maar ek sal dit ek wegsteek nie. Ek moet uitstaan, want ek het vertrou op die Here. Ek sal moet uitstaan. Ek sal moet uitstaan en God sal seker maak dat my ek sal uitstaan. Ek sal uitstaan. Ek sal uitstaan. My God. Dis mense in die evangelie wat uitgestaan het as gevolg van hulle vertrou op die Here. Daar's mense in die evangelie wat uitgestaan het, baanbrekers gewees het in die evangelie. Mense, of jy eens ver te kyk van die mense wat hierna luister, wat miskien al uitgestaan het vir die Here, om hulle vertrou op die belofte van God. Hulle vertrou aan die Here gehad. En as mense vertrou aan die Here, dan sal jy altyd uitstaan. Jy sal altyd uitstaan. My God, Moshakayende. Oh, Shikarabondolobo Shande Kiasto. Ek sal uitstaan vir die Here. Iemand moet uitstaan vir die Here, man. Vertrou net die Here. As jy na luister, vat tyd en vertrou die Here. As jy na luister, vertrou weer eens op die Here, man. Ja, ons weet dis vyandskap. Dis 'n eerste stelling. Dit is 'n redenasie wat jy moet voeg. Ja, daar gaan tyd betrokke. Ja, daar's risiko, maar op die ouen van die dag na die opoffering, dan sal jy uitstaan. Jy sal altyd uitstaan vir die Here. Iemand wat na my luister, my God, jy moet uitstaan vir God, man. Dat het tyd geword dat jy uitstaan vir die Here. Dat het tyd geword dat jy opstaan vir die Here, sodat jy uit kan staan vir die Here. God sal seker maak dat jou getuienis sal gehoor word. Hulle kan maar nou so lag, ja, hulle kan maar nou so lag, jy's besig om te vertrou. Hulle kan maar nou so lag, hulle kan maar nou so skinder, hulle kan maar nou so praat, maar daar gaan 'n tyd kom, en daar gaan 'n tyd kom wat hy, daar gaan 'n tyd kom. Daar gaan 'n tyd kom wat jy sal uitstaan. Oh, Shanderiku Shabalakumrubu Shande. Jy sal uitstaan vir God, man. God soek mense wat wil uitstaan vir hom. God soek mense wat hy kan breek op. Hy wil breek op sy kinders, man. Maar hy wil hê jy moet vertrou op hom. Hy wil breek op sy goedheid wat hy het op sy kinders. Maar as ons as kinders van die Here net kan vertrou op Jesus, op sy beloftes, dan sal ons uitstaan. Here, ek kan bid hê, want ek wil uitstaan vir U. Sê dit saam met my, ek wil uitstaan. Ek wil uitstaan. Sê dit saam met my, jy wil nou hoor, ek wil uitstaan. As jy miskien kan staan, sê Here, ek wil uitstaan. Ek wil uitstaan, ek wil uitstaan. Sê dit saam met my, ek wil uitstaan. Ek wil uitstaan, ek wil uitstaan. Oh, halleluja. Ons moet uitstaan vir Jesus. Ons moet vertrou aan Jesus. Om te vertrou op sy belofte, dan sal ons altyd uitstaan. Halleluja. Oh, my
God, my God, my God. Daar's baanbrekers vir die Here. Daar's verskilmakers vir die Here. Ek wil uitstaan vir Jesus. Al sê die mense wat, sy sal uitstaan. Al is die mense hoe met jou, sy sal uitstaan. Al noem jou wat sy name, sy sal uitstaan. Sy sal uitstaan, sy sal uitstaan. Sy sal altyd deur uitstaan. Want dit is nie deur mag nie, dit is nie deur gesag nie, maar dit is deur die Gees van die Here, Here. Woe! So kayende, sukolobo shandele kumurubu shende. Riboko sondo. Sy sal uitstaan. Iemand wat na my luister, sy sal uitstaan, sy sal uitstaan. Vertrou net die Here, vertrou die Here. Ek wil vir iemand bemoedig met hierdie woord. Vertrou die Here. Vertrou die Here. Vertrou die Here. Vertrou Jesus. Gaan dan heen en vertrou op die Here.